Baie welkom by Sabbatskool les. Ons is hierdie week by les 9 om 'n gesindheid vir sieleredding te kweek. Ons geheeteks is in 1 Petrus 3 vers 15 en ons lesie gebruik die Nuwe Afrikaanse Bybel om die lesie daar aan te gee. Maar ek wil die aanraai om die ou vertaling te lees, want daar word iets gesê in die ou vertaling in 1 Petrus 3 vers 15 wat nie gesê word in die Nuwe Afrikaanse Bybel nie. Ek gaan die Nuwe Afrikaanse vertaling eers lees en dan gaan ek lees wat bygevoeg is by die ou vertaling. So ons geheeteks in die Nuwe Afrikaanse Bybel lees soos volg. In julle harte moet daar net heilige eerbied wees vir Christus die Here. Wees altyd gereed om 'n antwoord te gee aan elkeen wat van julle 'n verduideliking eis oor die hoop wat in julle lewe. En dan die ou vertaling voeg iets hierby daar aan die einde, en ek het gaan kyk, dit is in die oorspronklike geskrifte wat dit voorkom. Dit sê dit soos volg, 1 Petrus 3 vers 15, maar heilig die Here God in julle harte en wees altyd bereid om verantwoording te doen aan elkeen wat van julle rekenskap eis, omtrent die hoop wat in julle is, en dan voeg hierdie ou vertaling by, met sagmoedigheid en vrees. Met sagmoedigheid en vrees. Gaan het weer lees, maar heilig die Here God in julle harte en wees altyd bereid om verantwoording te doen aan elkeen wat van julle rekenskap eis, omtrent die hoop wat in julle is, met sagmoedigheid en vrees. Ek gaan vra dat leraar Herman vir ons asseblief open met gebed. Kom ons bid saam. Dankie o Heer dat ons weer eens hierdie week na u toe kan kom. Dankie vir 'n lesie wat ons kan bestudeer. Heer, wees baie met ons, lei ons met die gees. Heer, en wees ook met ons, sodat ons hierdie waarhede wat ons leer, kan toepas in ons lewe. Heer, want u wil toch hê, dat ons elkeen 'n evangelisasie hart sal hê, of 'n uitreikingshart sal hê. Heer, wees nou met ons terwyl ons studeer, is my gebed in Jesus naam. Amen. Baie welkom aan ons paneelbespreking vandag. Baie dankie vir leraar Louis Burger en leraar Herman Sutherland wat saam met ons hierdie lessies bespreek. Leraar Louis Burger is daarso van Parys'e wêreld. Baie welkom leraar Louis, altyd saam met lekker om saam met leraar Bybel te vat. Goeienaand. Leraar Herman Sutherland, hy is daar van Bethlehemse wêreld, so baie welkom leraar. Hallo, dankie, is lekker om weer saam te studeer. Amen. Amen. Soos ons gesê het, ons kyk na les 9, om 'n gesindheid vir sieleredding te kweek. Nou, in my persoonlike ervaring, hoe meer ek van Jesus leer, hoe meer verwonderd is ek oor Jesus se liefde en omgee vir 'n sondaar soos ek. Ons lees van Jesus wat sondaars ontvang met teerheid en maar tog het Jesus nie geskroom om die skrifgeleerders en die fariseërs oor hul hoogmoed vas te vat nie. Maar met trane van verlange vir redding van hulle siele. Geen sondaar was of is vir hom te ver om sy oneindige liefde op hulle uit te stort nie. Jesus het nooit 'n gesindheid van wederwaardigheid of hoogmoed teenoor enigiemand getoon nie. Hy het almal, maak nie saak hoe laag hulle in sonde geval het nie, almal behandel met respek en menswaardigheid. Sy benadering was altyd met die diepste deernis. Altyd gepoog om ander te verhewe bo hulle sondige omstandighede. Jesus was die een wat altyd opgestaan het vir die wat hierdie samelewing verwerp is. Hy was altyd die een wat opgekom het vir die wat deur ander afgebreek is. Hierdie week
kyk ons na Jesus se houding en gesindheid teenoor mense. En hoe om dit as grondbeginsel in ons eie lewens toe te pas. Leraar Herman gaan vir ons Sondag bedien, waar ons gaan kyk na 'n ontvanklikheid vir die evangelie. Leraar Herman? Dankie. Ja, dit Sondag gaan juist oor 'n ontvanklikheid vir die evangelie en sommer daar in die begin vra hulle ons moet lees Johannes 4 vers 27 tot 28. En daar staan en op die oomblik het sy disippels gekom en hulle verwonder dat hy met 'n vrou in gesprek was. Toch het niemand gesê, wat verlang jy of waarom spreek jy met haar? Die vrou het toe haar waterkan laat staan en na die stad gegaan en vir die mense gesê, kom kyk 'n man wat my alles vertel het wat ek gedoen het. Is hy nie miskien die Christus nie? Hulle het toe uit die stad gegaan en na hom gekom. Nou, hierso vra hulle, dit onderstreep 'n belangrike waarheid hierdie stukkie. Naamlik dat mense van alle lewensterreine en groeperinge ontvanklik vir die evangelie kan wees, selfs in die mees onverwagste plekke. Want hierso was die disippels nou saam met of die disippels het gegaan om brood en goed te verkoop en toe hulle terugkom, toe sien hulle Jesus praat met die Samaritaanse vrou, iemand wat hulle glad nie verwag het met wie hy sou gepraat het nie. En dan kom die vraag na ons toe, waarom is dit so 'n goeie voorbeeld van hierdie werklikheid? Dit sê vir ons dat ons moenie voorafgestelde idees hê wie gaan ontvanklik vir evangelie wees en wie nie. Meestal is dit 'n baie verbasende feit dat jy gaan leer dat mense ontvanklik is vir die evangelie wie jy nooit gedink het sou wees nie. En dit is presies wat hier gebeur het. Die Samaritane het gedurig deur met die Jode koppe gestamp oor leerstellinge en aanbidding. Hul vyandskap het reeds dekades geduur. Maar tog was dit hierso waar Jesus met die Samaritaanse vrou gepraat het, en ek onthou net na dit toe sê vir die disippels ook, lig op julle oë en kyk, die oes is al wit. Die oes is al wit om geoes te word. En dit is juist hierdie opkyk was moontlik na Samaria toe. En hierso het Jesus nou juist met die Samaritaanse vrou gepraat, hy het haar nie 'n afkeer gegee nie, hy het nie 'n voorafgestelde idee oor haar gehad nie, hy het net met haar begin spontaan praat. Nou die disippels was al te gretig om Samaria oor te sien, waar Jesus daardeur wou gaan. So let op die inleidende woorde van Jesus, en dit kom hierby aan, want het sê, Jesus het Judea verlaat en weer na Galilea toe gegaan. Hy moes deur Samaria gaan. Dit maak asof hy nie 'n keuse het nie. So in die Engels sê dit vir ons dat Jesus het nodig gehad om deur Samaria te gaan. Ons lesie sê vir ons, but he needed to go through Samaria in die New King James vertaling. Met ander woorde, hy wou graag daardeur gegaan het, nadat die invluisterende gees hom op die ontvanklikheid van daardie mense gewys het. So wanneer 'n mens die lewe met geesgevulde oë bekyk, sien jy moontlikhede waar ander 'n magdom hindernisse sien. Nou hulle het my net dink aan toe ek hier in die distrik ook gekom het en ek het met mense gesels oor, ek dink ons moet Bethlehem bereik. Die eerste woorde wat hulle vir my gesê het was, weet jy dat die mense hier baie teenstandig is teen die kerk? Maar tog, toe ons nou hierso is en ons begin met mense gesels, het ons gesien dat die mense is tog nie so teenstandig teen die kerk soos hulle dink nie, want ons het vriende gemaak, daar's mense wat, selfs as ek vir hulle sê geseënde Sabbat op Facebook en dan komment hulle daar, geseënde Sabbat, en dit was mense wat nie Adventiste is nie. So ons moenie altyd 'n voorafgestelde idee hê nie, want tog is daar moontlikhede en as die Heilige Gees ons drywe, dan verseker kan ons uitreiking doen. So dit het Lok gesê, ons moet daar in Handelinge gaan lees,
Wat was die uiteinde van Jesus' besoek aan en die bediening in Samaria? Nou, hierso praat het oor die disciples wat toe ook in Samaria ingegaan het. Julle kan gerus Handelinge 8, 4, 5 en 14 gaan lees. So, toe kom hier die mense terug en hulle sê, hoor hierso, hierdie Samaritane ontvang die evangelie nes ons. En toe stuur hulle van die apostel soontoe. So ons kan sien, hier die uiteinde van Jesus' besoek aan die Samaritaanse vrou, het toch die veld voorberei vir verdere uitreiking. En die uiteinde was dat hier die saad begin groei het en die disciples verbaas was dat hulle dalk bekeer het. Nou, heel onder in ons lesie sê dit, een mens weet nooit wat er uitreiking jou woorde en dade, wat de uitwerking jou woorde en dade op ander het nie. Het sy ten goede of ten kwade? Hoekom moet een mens dus altijd let op die dinge wat je voor ander sê en doen? Luisteraars, as julle dit ook wil antwoord, antwoord dit gerus, maar die dinge is hierso, ons moet altijd oplet op ons woorde, want ons woorde kan een goeie invloed hê. En ons moet ook dink oor wie ons praat, voor wie ons praat, dat as ons miskien probleme in die kerk bespreek, moet het nie voor ander of jong lede doen nie. En, maar die groot punt is, ons moet seker maak, dit wat ons praat, verheerlik God, en verheerlik die uitreiking wat ons doen. Amen, ja, baie, baie beslis. Baie dankie, leraar Herman. Ons gaan nou oorgaan na maandag toe. Een verandering in gesindheid, leraar Louis. Ja, goeie dag allemaal. Hierdie verandering in gesindheid het ek gaan opkyk in ons Engelse boekie. En die Engelse lesie het vir my net een krachtiger woord daarin gesit, in attitude adjustment. Weet ons het baie keer het ons verkeerde gesindheid, wat ons openbaar teen mense wanneer ons die evangelie vir hulle bring. En hier sê ons lesie baie duidelik vir ons, dat ons moet mense benader met, nie met kritiese, nors, onvriendelike houding nie, maar met een liefdevolle, innemende verhouding, soos wat Jesus gehad het. En as ons kyk, terugwys na verlede weekse les, oor hoe Jesus die mense benader het, val hierdie dag ook so mooi daarby in. Jesus was so vriendelik gesind teenoor die mense gewees. Hulle was so aangetrokke na sy karakter toe gewees, dat hulle het absoluut achter hom aangeloop, en hulle wou net in sy teenwoordigheid wees. En dis die manier wat Jesus met hierdie mense gepraat het, wat vir hom na hulle toe gelok het. En Matteus 15 vers 15 sê ook vir ons, ek noem julle nie meer diensknegte nie, omdat die diensknegt nie weet wat sy Heer doen nie. Maar ek het julle vriende genoem, omdat ek alles wat ek van my Vader gehoor het, aan julle bekend gemaakt het. En hier sê Jesus ook, dat ons, wat nie as slawe genoem word, of diensknegte genoem word nie, ons is vriende van Jesus, hy openbaar aan ons alles, wat van sy Vader afgekom het, en hierdie vrou, die Kanaanitiese vrou, wat Jesus, en is vir my een baie mooi verhaaltjie, wat hier uitgebring is, oor hierdie Kanaanitiese vrou, hierdie vrou het na Jesus toe gekom, en ek wil baie graag julle aandag daarop vestig, dat ons net gaan kyk in Matteus, wat hier gebeur het. En het is vir my so mooi, hoe Jesus met hierdie vrou praat, in Matteus 15. En hierdie vrou het na Jesus toe gekom, en vir haar gesê, dis die vrou wat sy kind die duivel binne in haar gehad het. En sy kom na Jesus toe, en sy sê vir Jesus, Seun van Dawid, my dogter, is erg duivel besete. Maar hy het daar nie geantwoord nie. Jesus het daar nie eens geantwoord nie. Hy het daar geïgnoreer. Maar sy het aangehou om na Jesus te kom. En toe sê Jesus nader aan vir haar, en hy sê vir haar, dit is nie mooi om brood van die kinders te neem, en vir die hondjies te gooi nie. Maar hierdie vrou het nog steeds aangehou, en toe sê sy, ja Here, maar die hondjies eet daarom van die krummels, wat vir die tafel van die baas afval.
En hier het Jezus hierdie vrou op hierdie manier behandel. En as ons kyk na Maria, wat Jezus sy voete gesalf het, met haar duursame olie, wat Judas nog so ongelukkig oor geraak het, omdat hy dit kon verkoop het, het ons hier twee verskillende maniere wat Jezus hier twee vrouwens benader. Een klink asof hy haar benader in 'n afgunstige, snaakse manier, en die een klink asof hy baie liefdevol is. Maar toch is die vrou, wat die Kanaanitiese vrou, wat Jezus benader het, toch was dit die manier wat Jezus gebruik het om haar geloof te versterk en te kyk hoe sterk haar geloof is. En toe gee Jezus vir haar die lieflikste compliment en hy sê vir haar, o vrou, groot is jou geloof, laat het vir jou wees soos jy wil hê. En haar dogter het gesond geword van daardie uur af. Toe complimenteer Jezus haar daar oor haar geloof wat sy gehad het. En dit is vir my so wonderlik hoe God en Jezus ons karakter ken. En dit is wat in Sondagse lesie ook uitgekom het, wat Lera Herman genoem het, die influisterende stem van die Heilige Gees. Jezus was die hele tyd in verbinding met sy Vader en met die Heilige Gees gewees. En dit is wat ons ook moet wees. Dan sal ons, as ons ook op daai vlak is wat Jezus is, en met daai influisterende stem van die Heilige Gees, sal die Here dan ook vir ons die regte woorde gee, hoe om hierdie mense te benader. En ek dink dit is belangrik wat ons moet onthou. Is daar iets wat een van julle wil sê oor maandagse lesie? Hierdie vraag hier onder aan maandagse lesie is nogal treffend, en dis nou 'n vraag wat elkeen persoonlik vir homself moet afvra. En ek wil dit graag lees. Dit sê, hierdie twee verhale laat 'n mens met die vraag, wat is die kernbeginsel van 'n innemende gesindheid terwille van die meester en ons medemens? Op watter maniere moet 'n mens jou gesindheid verander? Nou, dit moet ons elkeen onsself afvra. En nie net vir sielredding nie, maar ook teenoor die lewe as 'n geheel. En 'n mens besef nie altyd jou gesindheid speel so groot rol in ander mense se lewens, maar ook in jou eie lewe. So dis wat ek graag wil net bygevoeg het. Leraar Herman, iets wat leraar wil bysê hierso by maandagse gedeelte? Ja, dis verseker so dat ons nes Jesus ook altyd daar die koneksie met God moet hê deur die Heilige Gees en luister na die Heilige Gees. Want dan sal ons baie meer effektiewe evangelisasie en uitreiking te kan doen. En jy weet, dit maak nie saak wat se waarheid ons vir die mense bring nie. As ons daai waarheid met die verkeerde gesindheid na die mense toe gaan vat, gaan daai waarheid absoluut niks beteken. Amen, amen. Baie dankie julle. As ons nou oorgaan na Dinsdag toe, sê Dinsdag se opskrif om die waarheid met liefde oor te dra. Nou as ons nou terug gaan na ons geheeteks, na die ou vertaling, sien ons so mooi soos wat hy daar so aan die einde sê, dat ons moet rekenskap, antwoord gee aan mense wat rekenskap eis, omtrent die hoop wat in ons is, met sagmoedigheid en vrees. En dit kom vir my so mooi by mekaar, by Dinsdagse gedeelte, waar het sê om die waarheid met liefde oor te dra. Nou ons allemaal het vriende in die kerk, ons het vriende buite die kerk, ons het miskien vriende by die werk, miskien is daar van ons wat vriende het wat nie gelowig is nie, wat nie Christen is nie. Baie van ons het vriende wat wel Christen is, hulle self Christene noem, maar lewe soos vir die wêreld lewe. En dis alles goed en wel om vriende te hê, om hulle geselskap en tyd saam met hulle te spandeer, wat ons hier baie kry vandag met die epidemie in die wêreld nie. Maar wanneer ons die geleentheid kry, is het lekker om tyd saam met hulle te spandeer, ons hou van hulle geselskap. Maar vriendskappe is nie genoeg nie, want ons moet onthou, ons is tot hoër dinge geroep. Om meer as net aangename geselskap vir ander te wees. Ons is geroep om getuies te wees
vir Christus. Daar waar Jesus Matteus 28 vers 19 gesê het, gaan dan heen en maak disciples van alle nasies, is een instructie vir ons ook. En dit is waar rondom ons levens moet draai. Dit is wat ons levens doel moet gee, ons richting gee, is om ander te vertel, te getuig van wat Jesus in ons levens doen. Apostel Paulus is iemand wat sy woorde mooi gekies het en besef het dat woorde kan afbreek en woorde kan bou. Ons het een verwysing wat die lesie vir ons gee in 2 Thessalonicense hoofstuk 1 vers 1 tot 4 wat lees soos volg. Paulus en Salfanus en Timotheus aan die gemeente van die Thessalonicense. In God onze Vader en die Heere Jesus Christus, genade vir julle en vrede van God onze Vader en die Heere Jesus Christus. Ons moet God altyd oor julle dank, broeders, soos dit billik is, omdat. En dan sê ons met een lys opstel van die komplimente, die goeie dinge wat hy omtrent hulle sê, en dit gaan nou volg, omdat julle geloof grootliks toeneem en die wederkerige liefde van elkeen, met ander woorde die liefde onder mekaar, van julle allemaal groter word, sodat ons selfs in die gemeentes van God oor julle roem, vanweë julle volharding en geloof onder al julle vervolgelinge en die verdrukkinge wat julle verduur. Nou hierso is Paulus se benadering, en daar was nie probleme in Thessalonica gewees in die kerk, en daar was baie. En ons vind dieselfde in 1 Korintiërs. En die boek 1 Korintiërs is een boek wat een boek van vermaning is. Maar as ons gaan kyk hoe hy dit begin, begin hy dit met seënspreke. Vir hulle sê dat hoe hy vir hulle bid en hoe hy trots is op hulle, as ek het nou my eie woorde kan gebruik. En ek het hier dieselfde ervaring gehad toe ek nie op die myn was, ek het net my skietsertifikaat, die van julle ouens weet wat het is, dit is om het springstof, wel allemaal weet wat springstof is, om met explosives te werk. Ek het net my ticket gekry, ek het net begin werk as een regte myner, en ek het ervaar dat die skofbaas en die mynkapteine jou behandel asof jy niks is nie. Hulle in jou werksplek instap, dan vloek en skree hulle van het hulle instap tot het hulle uitstap. So het ek een dag een skofbaas gekry, en hy stap een nieuwe skofbaas, en hy stap my werksplek in, en hy begin my te complimenteer. En hy sê, wauw, ek is rarig verbaas, kyk net hoe goeie werk het jy hierso gedoen. En kyk net hierso, my maat, ek haal my hoed af vir jou. En so aan die einde het hy gesê, wie ek het hierdie en hierdie dinge gesien, ek dink jy kan meer aandag daaraan gee. En dit het my hele lewe letterlik verander. So Anton Treer nie, as hy een dag hierso sien en sy naam hoor. En ek het daar geleer dat hoe jy teenoor ander is, speel een baie groot rol wat jy uit hulle uitkry. Soos wat die spreekwoord sê, as jy graag jening uit die jening bijekorf wil uithaal, gaan dit nie help jy breek om en jy verbrand die bijekorf nie, want jy gaan miskien daar een keer een bykie jening uitkry, maar nooit weer nie. En so is het wanneer ons met mense werk. Dit gebeur so baie, wat ons mense vind wat daarvan hou om fout te soek. Nie die hele tyd fout probeer soek en kyk waar kan hulle kritiseer, waar dit baie groot skade doen en die benadering baie groot nagevolge het, waar as een mens in liefde en met komplimente waar het natuurlijk hoort, iemand benader en dan so met die persoon te begin werk. Daar is een goeie aanhaling in Testimonies for the Church, volume 9, bladsy 189, waar die volgende lees, en luister net wat word hier gesê, wat so groot impak ons gesindheid kan maak. As ons ons net voor die Here wou verootmoedig en vriendelik, hoflik, sagmoedig en barmhartig teenoor ander wou wees, sou daar 100 gesprekke oor die waarheid kon wees, waar daar nou net een is. Net ons houding kan die deur vir die evangelie om na hierdie persoon toe te gaan, ons vriende, selfs ons vyande ook, kan dit of oopmaak of toemaak. Nou as ons gaan dink oor hierdie aanhaling uit Testimonies for the Church, dan
is hier een vraag wat gevraagd wordt aan die einde van die dag. Hoe zou die kerk daar uitgezien het, als elke lid van vriendelijkheid, hoffelijkheid, zagmoedigheid en medelee oorgeloop het? Hoe zou die kerk vaar als dit so moest gaan? Doe een beetje introspectie en vraag je af, hoe kan ik mijzelf in die verband verbeter? Is dat enig iets wat jullie mannen van ons graag wil antwoord op hierdie vraag hieronder? Ek kan ook net sê, verseker as ons daar die gesindheid het van vriendelijkheid, hoflikheid met ons kerklede en waar ons uitreiking doen, sal daar baie konflikte vermy word. En die ding wat ek al geleer het is, die wat die meeste kritiseer, is die wat die minste wil doen. En dit moet nie so wees nie. As ons met vriendelijkheid, hoflikheid en net elkeen sy deel getrou doen, asof ons dit aan Jesus doen, want ons doen dit toch soos ons dit aan Jesus self sou doen, dan sou alles net baie gladder in die kerk verloop en elkeen sy persoonlike bediening ook baie beter verloop. Amen, leraar Louis. Ja, ek wil net sê, jy weet, ek het persoonlike ondervinding ook van wat jy vir ons gesê het, David, van hoe jy mense hanteer en hoe jy teenoor hulle optree. Ek was 'n baas gewees met werkers onder my. En toe ek op hulle geskree het en lelik was met hulle en voordat die Here in my hart was, het ek nie vele daai werkers uitgekry. Maar toe ek my hart vir die Here gegee het en ek my lewe begin ver en die Here, dat ek nie sê ek nie, dat die Here my lewe begin verander het, het ek opgeëindig om tot werkers, Bybelstudies van my werkers in Zulu vir hulle te gee. In die ou gebroke Zulu wat ek geken het, hierdie Vanigalo wat ek maar geleer het, het ek opgeëindig om geleenthede met hulle oor die Here te praat. En ek het meer uit daai werkers uitgekry, want ek het hulle begin komplimenteer oor die werk wat hulle doen. Ek het sagter en kalmer met hulle begin praat. En het was net vir my, hulle wou naderhand net al hoe meer vir my doen. En dit is hoe die liefde van Jesus uit 'n persoon uitstraal. As jou verhouding met die Here reg is en hoe jy optree teenoor ander, is net, ek meen, vandag het ons het sopkombuis gehad in Heilbron en ons het gaan brood uitdeel. Elke pakkie het ons opgemaak met een brood, vier limoene, een pakkie matabella pap en een bietjie slap pap in haar worsie vorm. En dan het ons lensie sop gemaakt. Ek was by een huis gewees toe ons vir daai vrou die kos gegee, dat die vrou wou letterlik in trane uitbarst van dankbaarheid dat ons vir haar kos gebring het. En mens kan het sien in die mense, en dit is hoe mens die verbintenis maak. En jy weet, as ons gekyk het na laasweekse les, waar die manier wat Jesus uitgereik het na mense, hy het heel eerste met hulle saamgekom, dan het hy hulle geleer, en op die heel laaste, nadat hy aan alle behoeftes en alles voorsien het, laaste op die lys, was hy het hulle geroep om hom te volg. En dit is vir my so mooi gewees om vandag te sien hoe ons die mense ons deel, hoe ons al klaar bezig is om 'n platform te bou. En dit is vir my wonderlik om ook van dit. Amen, amen. Ek het 'n boek gelees wat sê hoe om vriende te maak en mense van jou te laat hou. Dit is 'n snaakse onderwerp. Maar mense het ek geleer uit daai boek uit. Praat van al die groot manne in die wêreld. Dan word daar getuigskrifte van hulle geskryf in hulle biografie nadat hulle afgesterf het, dan sê die mense hoe hierdie manne, ander mense, selfs die wat die vloere skoon gemaak het, met die grootste respek behandel het. En dit gaan 'n ver pad. Mense, ons tyd loop aan, kom ons beweeg na Woensdag toe, wat leraar Herman vir ons gaan gee. Die grondslag van aanvaarding, leraar Herman? Ja, en die is 'n baie goeie onderwerp, die grondslag van aanvaarding. Hulle sê sommer daar in die begin, ons moet Romeine 15:7 lees en daar staan, neem daarom mekaar aan, soos Christus ook ons aangeneem het, tot heerlikheid van God.
sommer in die eerste taxi wat hulle daar sou gee, neem mekaar aan. As iemand nie aangeneem of aanvaar gaan voel nie, gaan jy absoluut niks met die persoon kan doen nie. Jy sal nie vir hom die evangelie kan verkondig nie. Behalwe as jy hom gaan aanvaar soos hy is. Jy gaan nie vir iemand die evangelie verkondig en dink hy moet vandag klaar 'n volwassene in die geloof wees nie. Nee, ons moet hulle aanvaar soos hulle is, sodat ons hulle verdere studies en verdere uitreikings na hulle toe kan gee. Die tweede teksie wat hulle daar gegee het was Efesiërs 4 vers 32. En Efesiërs 4 vers 32 sê, maar wees vriendelik. Baie, baie, baie belangrik. Wees vriendelik en vol ontferming teenoor mekaar. Vergeef mekaar soos God ook in Christus julle vergeef het. Nou daar die vriendelikheid is baie belangrik. En dit is die vraagie wat daar kom. Watter grondslag dink jy berus alle aanvaarding op? En dit bou eerstens op vriendelikheid. Vriendelikheid en dan Efesiërs sê vir ons ook, vergeef mekaar julle sondes. So 'n vergewensgesindheid en omgee en vriendelikheid is die grondslag van alle uitreiking selfs om die evangelie aan iemand te vertel. En dit is presies soos die vorige dalk gesê het, ons houding gaan vir ons sê hoe ons mense gaan bereik. Nou, in hierdie twee skrifgedeeltes gee Paulus die grondbeginsels van ons wederzijdse aanvaarding. Soos ek gesê het, jy gaan met niemand niks kan uitrig as hulle jou nie gaan aanvaar en as jy nie hulle gaan aanvaar laat voel nie. Ek het juist gister in my preek ook gesê, as iemand niets in die kerk instap en hulle is nie behoorlik aangetrek nie, kom ons sê 'n kort rokkie aan of nie baie betaamlik aangetrek nie. Wat gaan jou eerste woorde wees vir daardie persoon wat daar by die deur instap? Gaan jou eerste woorde wees om op hulle kleredrag te wys? Gaan dit hulle aanvaar laat voel? Nee, verseker nie. Daardie vriendelikheid en aanvaarding is baie belangrik. So neem bestek van jou lewe en dink aan die dinge wat jy al verkeerd gedoen het. Want hierso sê, hoe gaan ons kan uitreiking doen as ons nie eers mekaar kan vergewe nie? En dan dis hoekom hierdie deel kom. Ons moet nou kyk na onsself en sien wat het ons al in ons lewe verkeerd gedoen. En dink aan hoe kon God jou aanvaar het soos jy was. Ek kan maar net dink waar God my uitgehaal het. Dan kan hy enige ander persoon ook uithaal. Want God se arm is nooit te kort om iemand uit die donkerste gat uit te haal nie. Net sê hierso, kyk wat doen Christus ten spyte van hierdie swakhede en flaters. As ek na my lewe kyk, kan ek net sien, joh, as God my kon aanvaar het, kom kan ek nie ander aanvaar nie. Hoekom kan ek hulle nie laat aanvaar voel nie? Want dit is tog hoe ek vir hulle dan tot die waarheid kan bring. So wat behoort jou en my gesindheid teenoor ander dus te wees? Heel eerste daar die vriendelikheid. En dit het 'n impak gemaak op my lewe, want die eerste dag toe ek en my vrou by die Adventiste kerk ingestap het, die eerste ding wat my oorval het, was hulle vriendelikheid. Ek weet nie of die Heilige Gees dalk my oë toegehou het vir al die ander probleme nie, maar een ding was verseker, die vriendelikheid en die aanvaarding het vasgesteek. En daarom is ek tot en met vandag toe nog Adventist. Ek sê nie, jou aanvaarding van die waarheid moet gaan oor mense nie. Maar toch, daar die eerste impak wat ons maak, sê vir mense, of het ons Christus se karakter of nie. So opregte aanvaarding beteken dat die mens ander aanvaar soos hulle is, met al hulle sondige gewoontes. Waarom? Omdat hulle mense is na die beeld van God geskape. So danksy Christus se soendood het ons tog aanvaarding in Jesus. Dis nie te sê as ek my eerste dag die voet in die kerk sit, dat ek perfek gaan wees nie.
eindelijk gaan ek nie perfect wees totdat Jesus kom nie. Maar ons moet mense aanvaar, want as hulle eerste gaan wys op hulle foute, en denk hulle moet dit klaar geweet het voor hulle in die kerk en kom, sal ons uitreiking glad nie suksesvol wees nie. So het sê, so sodra bande van omgeen aanvaarding echter gesmee en heggebind is, moet een mens soms ander persoonlijk en op een liefdevolle wijze met Bijbelwaarheid confronteer. Daar so kom ek weer uit, liefdevolle wijze. Ek weet, as een mens discipline moet toegepas word in die kerk, maar gaan kyk die motief vir discipline. Die motief vir discipline is selfs in ons church manual praat oor om daar die persoon terug te win vir die waarheid. Sensuur is nie om mense uit die kerk uit te jaag nie, maar om hulle terug te win vir die waarheid. En dit moet ook met liefdevolle Bybelwaarheid konfrontasie wees. As iemand sy vriend, behoort een mens genoeg vir daar die persoon om te gee, om levensveranderinge en ewige waarhede met hom of haar te deel. Soos David al gesê het, vriendskappe, ons allemaal het vriendskappe, maar as vriendskappe nie meer die doel is, om Jesus se karakter aan hulle te openbaar nie, is daar die vriendskappe eintlik te vergeefs. Jesus se gesindheid was nie, maak soos jy smaak en ek aanvaar jou soos jy is nie. Nee, dis nie wat ons sê nie. Dit wat ons wel sê is, aanvaar die persoon soos hy is, as jy hom wil meer bereik. Maar toch is het Jesus wat jy in sy hart gaan plaas, en dan gaan daar automatische veranderinge kom. Ek onthou, niemand het vir ons gesê, ons het verkeerd aangetrek in die begin nie, en hulle kon duidelik sien, ons het moontlik verkeerd aangetrek, want ons was maar rou toe ons in die kerk kom. Maar deur die Heilige Gees, en Jesus wat in ons harte gewoon het, het baie van ons slegte gewoontes verdwyn, en ons het begin betaamlik aantrek. So luisteraars, kom ons lees daar die vraag daaronder by Woensdag. Hoe kan een mens iemand van harte aanvaar, maar nie sy sondige gedrag nie? Dit is een baie belangrike vraag. Want om iemand te aanvaar, beteken nie altyd ons keer sy sondige gedrag of sy sondige leefstyl goed nie. Maar die aanvaarding waarvan ons praat hier, wat gepaard gaan met evangelisasie, is om iemand te aanvaar, sodat hulle aanvaar kan voel en die liefde van Jesus kan voel, sodat ons verdere studies met hulle kan doen, verder met hulle kan werk in die toekomst. So hoe gemaak om ontvanklik teenoor ander te wees, maar terselfde tyd die goedkeur en duld van sonde te vermy? En dit is nogal een moeilike vraag, maar ook nie so moeilik nie. Ek denk maar net, een mens kan toch maar ontvanklik wees teenoor ander en weet dat toe God my gered het, toe hy my bereik het met die waarheid, was ek ook maar een rou sondaar gewees. Iemand wat nog baie verkeerde dinge in my lewe gehad het. So, mens kan ontvanklik wees teenoor iemand, sonder om sy leefstyl goed te keer en om en nog steeds sonde te vermy. Ons hoef nie saam in die sonde te val nie. Dit is juist wat gesê is, ons is in die wêreld, maar nie van die wêreld nie. Ons moet daar die ander smaak gee aan hierdie wêreld, soos laas week se les gegee het. Die lig skyn in die donker plekke. Amen, baie dankie leraar Herman. Vriende, los gerus asseblief u kommentaar en antwoorde op die vraag wat gevra word aan die einde van elke dag, so ook die vraag wat aan die einde van die week op Vrydag gevra word. Ons wil graag van julle hoor, so deel asseblief julle gedagtes ook met ons. Kom ons beweeg na Donderdag toe en leraar Louis gaan vir ons Donderdag behandel die waarheid oorgedra met liefde. Leraar Louis? Ja, baie dankie David. Die waarheid oorgedra met liefde. Ek wil net bylas wat leraar Herman vir ons gesê het van die onderste vraag.
Jy weet, ek het eendag gehoor, wanneer een mens een probleem het, sê nou maar, een persoon is verslaaf aan alcohol, of rook, of enige iets, of dwelms, of wat ook al. Ons het nodig om die sonde van die persoon te skei. Ons moet naar die persoon kyk. Ons moet nie kyk naar die sonde wat in die persoon is en die twee saambring nie. Ons moet die sonde van die persoon skei. En dan moet ons op 'n liefdevolle manier vir die persoon verduidelik dat dit sonde in Jesus se oë is en dat God die sondaar liefhet, maar die sonde haat. En ek dink dis waar ons die onderskeid moet maak om die persoon van sonde te skei. En dan kan ons 'n deurbraak maak na 'n persoon toe. En ek dink dit is baie belangrik vir ons te onthou. Maar donderdag se les, hoe om die waarheid oor te dra met liefde. Truth lovingly presented. So mooi gestel in Engels vir ons. Hier het Jesus vir die disippels gesê, ek is die weg, die waarheid en die lewe in Johannes 14 vers 6. En dis baie duidelik dat het hier uitgebeeld is, dat Jesus slechts die enigste persoon is wat ons kan red. Daar is niks wat ons uit ons eie uit kan doen om onsself te red nie. Ons kan nie vir onsself sterf nie, ons kan niks doen nie. Ons kan slechts deur die bloed van Jesus Christus gered word. En by ons eerste vraagie, die oordra van Bybelwaarheid en die nederige aanvaarding van ander is ewe belangrik. Watter uitdrukkings, sinnesnedes in die voorgelese skrifgedeeltes toon 'n balans tussen die twee? En hier het ons in 1 Petrus 3 vers 15 is ook ons lesstudie se geheuversie wat ons moet onthou. En dit sê vir ons, ek net gou weer terugklaai na hom toe. In julle harte moet daar net heilige eerbied wees vir Christus, die Here. Wees altyd gereed om 'n antwoord te gee aan elkeen wat julle 'n verduideliking eis op die hoop wat in julle lewe. Nou, hier het Petrus gesê, wees altyd reg. Wanneer iemand julle kom vra, en dit is wat die vraag ook aan die einde van die lesie vir ons sê, gestel iemand vra jou waarom jy 'n Christen is, wat vind jy vir hom sê en hoekom? En hier is dit presies wat Petrus vir ons hier uitbring. Ons moet altyd reg wees om 'n antwoord te kan gee vir dit. En dan ook in 2 Timoteus 4 vers 2, is ook verkondig die woord, hou aan tydig en ontydig, weerlê, bestraf, vermaan in alle lankmoedigheid en lering. Met liefde kan ons mense behandel. Jy weet, as iemand in die kerk instap en hy is vol oorringe en ringe deur die lippe en vol tatoeëermerke en alles, ek sal daai persoon omhels en hom groet om in die kerk in te kom, want het maak nie saak aan my nie. Ek is deur die lewe, ek het ook tatoeëermerke op my arms. Ek is deur die lewe, ek weet wat het is, en daardeur het die Here my ook gevat. Ek omhels daai persoon, ek bring vir hom in die kerk en maak nie saak hoe hy aangetrek is nie. Dit, ek gee die liefde wat daai persoon nodig het. Die Here se liefde sal met daai persoon, die Heilige Gees sal met daai persoon werk. Ons moet hulle net ontvang. En dan in Titus 3 vers 5 staan daar ook geskryf, net vinnig kry, dan nie genoeg tyd om hom te soek nie. Ons sal hom maar oorlaat. Maar jy weet, die lesie sê vir ons, ons is geroepe tot 'n liefdevolle oordra van die waarheid in alle nederigheid met 'n gees van genade. Die Heiland nooi ons om saam met hom te werk, om sy eindtyd boodskap te verkondig aan die wêreld wat vergaan sonder Christus en ja, die wêreld wat vergaan sonder Christus en om dit op 'n liefdevolle wyse en in 'n gees van aanvaarding te doen. En wanneer ek hierdie vraag gekyk het, het dit net vir my weer beklemtoon wat se verhouding ons moet hê met Jesus Christus. Hoe naby ons moet wees
aan die wil van God, soos Jesus was aan die wil van sy Vader, om daai contact te hê, zodat ons ook mense op die rechte manier kan bereik. En dan, hoe bereik een mens iemand, of hoe, wat sê jy vir iemand, as hy vir jou vrou, hoekom jy Christen is? My antwoord daar is, omdat Jesus sy lewe vir my gegee het, omdat hy vir my sondes gesterf het. En nou is ek sy eiendom gekoop met sy kostbare duur bloed. En dit is wat vir my 'n Christen maak, omdat Jesus bereid was om sy lewe vir my te gee. En dit is wat my antwoord is vir iemand wat my vra, hoekom ek 'n Christen sal wees. Is daar een van julle wat dalk wil ietsie bylas by ons onderste vraagie? Ja, gestel iemand vra jou waarom jy 'n Christen is, wat gaan jy sê en hoekom? Wel, ek het 'n man wat 'n moslim was, gevra, hoekom? Het jy 'n Christen geword? Wat's anderster? En het gesê, daar is een verskil, en dit is Christus. Dit wat hy gedoen het vir hom, dit is hoekom hy 'n Christen is. En wat 'n ander antwoord kan jy gee, as Christus, die liefde van God, gewys deur sy seun. Amen. Amen, definitief. Stem. Herman? Het hem al saam, daar is nie een ander antwoord nie. Amen. Wil jy daar Herman ietsie noem daar? Ja, ek dink ook om 'n persoonlike getuienis te gee. Want om 'n Christen te wees, is definitief nie omdat iemand anders my daar inforceer het nie. So, dit moet 'n persoonlike ding wees. 'N persoonlike verhouding. En as jy tog Jesus in jou hart het, het jy tog 'n getuienis oor hoekom jy 'n Christen is. Amen. Amen, baie dankie julle. Kom ons beweeg na Vrydag se gedeelte toe. Hierso is vir ons by Vrydag se gedeelte, is hier drie vrae. En dit is soos volg. Die eerste vraag is, dit is ongelukkig so dat sommige mense beter oor hulself probeer voel deur fout by ander te vind. En ons gaan net na die eerste twee vrae kyk. Want vraag 3 is iets om oor te dink, iets wat ons moet lees wat uit The Gospel Work is uit is. En ek wil julle aanraai om dit te gaan lees, die van julle wat nie die les het nie. Dis op PDF, hierdie les, les 9. Hieronder op ons YouTube blad is daar 'n skakel soontoe. Jy kan dit ook op ons Facebook blad ontvang en ook op ons webtuiste. Dit is alles beskikbaar onder in die beskrywing. So kom ek gaan weer vraag 1 toe. Dit is ongelukkig so dat sommige mense beter oor hulself probeer voel deur fout by ander te vind. Hoe gemaak dat hierdie ding nie ook in jou lewe posvat nie? Die feit dat 'n mens probeer self beter voel, nou vind jy fout met ander. En miskien het ons almal dit al gedoen op een of ander stadium. Nou die vraag is hoe gemaak? En die enigste, en julle kan my help, maar die enigste manier hoe dit vir my word in my persoonlike lewe, is ek maak seker dat ek meer en meer tyd saam met die Here spandeer. En as dit nou snaaks klink, maar ek vind hoe meer tyd ek saam met die Here spandeer, hoe meer sien ek my onvolmaaktheid. Hoe meer sien ek hoe ver ek kortskiet. En dan vind ek het moeilik om so maklik foute vind in ander, want ek is konstant bewus van my eie foute. Wie is ek dan om te oordeel? Ek is veronderstel om baie verder te wees as wat ek is. So hoe kan ek enige iemand takteer? En dit is nogal 'n ding wat my nederig hou. Die feit dat ek al hoe nader aan Jesus beweeg, al hoe nader aan die lig beweeg, en my foute, daai lig in my donkerte inskyn, en ek bewus word van my eie swakhede en my tekortkominge. Hoe voel julle twee, iets wat enigiemand wil sê oor daai? Ja, ek dink juist daaroor ook. Hoe nader ons aan Jesus leef, hoe meer sien ons foute. En ek dink ons moet ook nie kritiseer op wat iemand anders doen nie, voordat jy dit nie self ook gedoen het nie. Want het is maklik om ander se werk te kritiseer, maar toch het jy miskien nie eers 'n talent of 'n gawe om dit te doen nie. So, ek dink ook, mens moet nederig wees
en altyd kyk hoe ons iemand anders kan opbou. Amen, amen. Kom ons beweeg aan na vraag 2 toe. Oorweeg die volgende scenario. Een vriend keer terug na die begrafenis van een geliefde en sê, my tannie is nou by Jesus. Die feit dat sy my nou vanuit die hemel sien, is waarlik vertroosend. En na aanleiding van die beginsels, wat ons in hierdie weekse les bekyk het, is die vraag nou, hoe behoort een mens op daardie oomblik te reageer? Hoewel die toestand van die dode duidelijk een belangrike bybelwaarheid is, is die bespreking van die onderwerp dalk nie aan die bevele direct na een begrafenis nie? Of hoe? Hoe sal julle geleerde manne sê, hoe sal een mens so iets hanteer? Leraar Louis, kom ons hoor bykie. Ek het net gestrand met van my kerklede oor hierdie spesifieke saak gepraat, oor hulle hoor mense praat van my ouma sit in die hemel en drink tee en kyk nou wat ons doen hier op aarde. En weet, die ander kerklid van my gesê, maar wat maak ons in die geval wanneer jou ouma of jou ma of iemand in die hemel sit en sê maar byvoorbeeld jou dogtertjie word verkrag of iets soos dit. Hoe gaan daai ouma's reaksie wees daar in die hemel? Wat se paniek gaan daar in die hemel wees wanneer hulle sulke dinge moet aanskou? En dit maak net nie logies sin dat mense in die hemel op 'n in liefde daar by mekaar leef en toekyk hoe dinge nog verkeerd gaan op die aarde nie. Dit maak nie sin nie. En ons, terwyl ons so daaroor gepraat het, het ek maar net by myself gewonder, dit is die moeilikste vraag om te antwoord, wanneer iemand na jou toe kom. Maar al wat ek vir die persoon sal sê, is hy na my toe kom en vir my sê, my ma is nou in die hemel, en sy kyk nou af op my, of my tannie is nou by Jesus, sy kyk nou af op my. Sal ek vir hom sê, ek is bly as jy so voel, maar kan ons miskien later oor dit gesels, daar is iets wat ek jou wil wys, wat ek uitgevind het. Miskien kan jy ook saam met my dit insien. En dan maak jy 'n bestelling met hom en gaan bespreek dit met hom. En dan kyk jy of jy op 'n ander manier by hom kan uitkom. Maar om op die oog af, jy weet, en dit is wat ons lesie ook laasweek gesê het. Waarheid is die waarheid en het is reg en het is reg en verkeerd. Dit is dit, finish en klaar. Jy weet, as die mens so 'n persoon ook hanteer, op 'n oomblik soos hierdie van 'n begrafnis, is dit ook die verkeerde manier. En ek, dis waar ek ook glo, dat ons het nodig om te bid en vir die Here te vra, om op so 'n spesifieke tyd vir ons die regte woorde te gee, om vir daai persoon te sê. En ons gaan verbaas wees wat se woorde die Heilige Gees in ons mond sit op daai spesifieke oomblik. Nou, leraar Herman, ek het gister het ek 'n begrafnis gehad, ongelukkig een van ons Ventersburg se kok het tot sterwe gekom en die begrafnis was nou gister gewees en ek het natuurlik bygewoon. Hulle het gevra dat ek ietsie moet sê ook. Nou dit is nie blankes en ek het daar so gewonder wat moet ek doen, wat moet ek sê, want ek weet wat hulle glo omtrent die toestand van die dode en jy wil nie mense in die gesig gaan vat en 'n stryery met hulle begin nie. Maar leraar Herman, ek los dit nou leraar om vir my te sê het ek nou reg gedoen of verkeerd gedoen, want ek het besluit om 1 Tessalonisense 4 vanaf vers 13 tot vers 18 te lees en ek het laat hulle dit in Sotho lees en toe het ek vir hulle gesê dat sy slaap en ons harte is seer daaroor, maar die feit dat die Bybel sê sy slaap, die feit dat Jesus van Jairus se dogtertjie sê sy slaap, van Lazarus sê hy slaap, dit is die goeie nuus, want dit beteken hy gaan hulle wakker maak, soos wat 1 Tessalonisense 4 sê. Op daai groot dag wat Jesus kom om hulle die wolk uit wolke in op die wolke kom, gaan hy hulle wakker maak, hy gaan hulle naam roep, hy gaan sê Paulina, staan op en ons gaan haar weer sien en ons moet vasthou aan daai hoop. En ja, ek het miskien so bietjie
skermpies ingewerk en gehoop en bid dat dit op iemand se oor sal val. Maar hoe sal julle dink, was dit 'n regte benadering gewees om het so te hanteer? Al gewoonlik op begrafnisse sal ek ook maar 'n debat vermy. Maar daardie teksie uit Tessalonisense is so 'n mooi, salige hoop wat 'n mens vir iemand kan gee. En ek dink dit so mooi, ons kan dit op die stervende se graf gaan skryf. En ja, ek dink dit is 'n veilige manier om iemand te antwoord en te sê, maar hoor hierdie mooi belofte wat God ons gee. En ons gaan nie vir altyd treur nie. Daar gaan 'n dag kom wanneer daar so glorie gaan wees bo die graf. Amen. En dit nie dan 'n bespreking te maak nie, maar net dit daar te los. Want dit eindig so mooi in vers 18, bemoedig mekaar dan met hierdie woorde. En ons glo dat daai saadjie van waarheid, soos vir die mens gewoond raak om sonder die ander persoon te lewe en begin vra, maar waar is hulle? Gaan hierdie, die Heilige Gees, hierdie vers weer opbring, hulle gaan het soek en so dan die waarheid in die Bybel ontdek. Om het nie 'n bespreking te maak nie, maar as het moontlik is en die geleentheid stel homself voor, los net 'n saadjie van hoop en draai dit om in liefde. En ek dink dis wat die lesie vir ons hierdie week sê, broers en susters en vriende, kykers en luisteraars, dat wanneer ons met mense werk, behandel hulle soos wat Jesus gesê het, jy behandel wil word. Doen aan andere wat jy wil hê hulle aan jou moet doen, reg? Daar waar Jesus sê, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Hoe lief is jy vir jouself? Jy sorg vir jouself, reg? Jy wil graag hê, jy moet genoeg eet, jy wil graag warm genoeg aantrek, jy wil graag rustig slaap, jy wil graag nie sleg voel nie. En dit is hoe ons ander mense moet benader. En nie net dit daar los nie, maar ook natuurlik getuig. Maar die manier hoe ons getuig, moenie 'n vinger wees nie. Jy gaan hel toe nie. Jy moet nou luister nie. Maar het moet sag wees, soos wat Jesus vir ons die voorbeeld gestel het. Ons sê vir julle allemaal baie dankie dat julle saam met ons deel was. Dankie leraar Louis, leraar Herman, dat julle ouens altyd bereid is om saam met ons hierdie lessies te bespreek. Ons vra dat julle asseblief sal subscribe, hierdie knoppie te druk en dan die klokkie wat daar langsaan verskyn. As julle omdruk, gaan julle in kennis gestel word wanneer ons weer die volgende lessies gaan plaas. Kyk asseblief na al ons skakels hieronder, jy gaan baie meer daaronder ook vind. Broers en susters, voordat ons tot sien sê, wil ons vir leraar Louis vra om asseblief vir ons af te sluit met gebed. Ons liefdevolle Vader wat in die hemel is, dit is vir ons so wonderlik om deur hierdie les te gestudeer het en weer eens te besef het met watter deernis en watter liefde ons mense moet behandel. Ons fouteer, Here, in ons lewens. Ons sien baie dinge, baie keer dinge in mense en dit veroorsaak dat ons anders oor hulle dink en oor hulle voel, nog voordat ons die persoon eers geleer ken het. Ons vra, Here, dat U gesindheid vir ons sal gee. Mag ons in ons lewenspad vorentoe leer hoe om mense te behandel, soos wat U mense behandel het. Om die image of God in elke persoon te sien, soos wat U dit gesien het. Help vir ons om daai liefde te hê vir mense wat U gehad het. 'N liefde wat uit U binneste gekom het, wat U hart en U hele binneste se liefde en gevoel vir daai mense het. Help vir ons om daai liefde te hê wat U gehad het. En help vir ons om almal te aanvaar wat na ons toe kom. Maak nie saak hoe hulle lyk nie, Here. En ons glo en ons weet dat U Heilige Gees met hulle sal werk. Daar is soveel siele daar buite, Here, wat honger en dors na u boodskap. Help vir ons om dit uit te dra aan hulle, sonder enige prejudice, soos hulle sê in Engels. Maar dat ons hulle sal aanvaar soos hulle is, en u liefde met hulle sal meedeel, en u verlossingsplan
aan hulle sal vertel, dat hulle ook kan weet wat groot liefde u Vader gehad het om u bestuur om vir ons te kom sterf op hierdie aarde vir ons sondes, sodat ons 'n geleentheid het om ons knie te kan staan en vergifnis vir ons sondes te kry. Dankie vir u groot liefde en dankie dat ons weer hierdie les kon bespreek om vir ons weer 'n bietjie oor die vingers te tik oor hoe ons mense hanteer en dat ons daaruit kan leer en dit saam met ons vat in die week vorentoe. Dat ons weet en dat ons u saam met ons nooi om al die regte woorde te spreek. Dankie Here vir u liefde. Dis my gebed in Jesus naam. Amen. Amen. Vriende, tot volgende week. God se ryke seën.